Die methode wat ons gister geleer het, is een methode waar jy baie moet skryf en dit neem baie tyd. So jy vergaan oor die volgende 2 dae vir julle 2 vinnige vermenigvuldiging maniere leer. Van sê nou juffrou, vra vir julle in die toets in 'n woordsom, 'n vermenigvuldigingssom, en dan wil jy dit so gauw as moontlik kan beantwoord om tyd te bespaar. Nou precies soos by die optel en die aftrek is daar 2 maniere, horizontale en vertikale manier. Nou oor die volgende 2 dae gaan juffrou vir jou die horizontale manier en die vertikale manier van vinnige vermenigvuldiging leer. Dit is jou keuse dus om enige van die 3 methodes in 'n toets te doen. Jy kan enige van die 3 methodes doen, maar ons wil vir julle die 2 vinnige vermenigvuldiging maniere leer. Goed, graad 5's, kom ons kyk na die vinnige vermenigvuldig, die horisontale methode. Al wat hier gaan gebeur, is ons gaan nie praat van die waarde dele nie. Ons weet dit is 400, ons weet dit is 10 en ons weet dit is 7. Maar omdat ons dit vinnig wil maal, gaan ons sê 4 maal met 7, 4 maal met 1 en 4 maal met 4. Nou, dit is nie wiskundig korrek om so te praat nie, maar dit is wiskundig vinnig. En dit is wat ek nou vir julle gaan verduidelik. Kom ons begin. 4 maal met 7 gee vir my 28. 8 hier en die 2 skryf ons daarbo. Nou, dit kan lyk as die plus nie daar is nie, soos 21. So, dis nou 'n wenk van ons juffrouens af om altyd die plus daar te skryf. So, 4 maal met 1 is 4, plus 2 gee vir my 6. En dan 4 maal met 4 gee vir my 16. Kyk net hoe vinnig en my finale antwoord is 1668. Dis presies dieselfde som soos wat ons gister geoefen het op die opbreekmetode. En kyk net gou vinnig het ons presies dieselfde som op die vinnige vermenigvuldiging horisontale metode gedoen. Kom ons doen nog 'n voorbeeld som. I is gelyk aan 519 maal met 5. Goed. 5 maal met 9 gee vir my 45. Ek skryf daar plus 4. 5 maal met 1 gee vir my 5. Plus 4 gee vir my 9. 5 maal met 5 gee vir my 25. En daar is my finale antwoord. 2595.